Goeiedag, ek is Gert Klaasen, besturende direkteur van Klaasen Boerdery Groep. Ons is 'n familiebesigheid, familieboerdery wat boer in die Swartland distrik, geleë naby Malmesbury. Ons boer maar met jou tipiese Swartland gewasse en aan die besproeiingskant fokus ons nou meer op wyndruiwebesproeiing en uitbreiding daarvan. So toe ons hiernatoe gekom het in 2012, 2013, 14 het ons die waters ontwikkel en uit natuurlikheid het ons gefokus op spilpuntbesproeiing wat ons geken het. Daar het ons eers met Agrico weggetrek, so die hele spilpuntbeplanning van damvlak tot en met jou elektroniese stelsels beheer het Agrico vir ons alles behartig. Ons het 'n redelike paar droogtes gehad, 15, 17, 19, 22 en dit het vir ons gewys dat die waterbestuur is kritiek in hierdie area om dit so goed as moontlik te doen. Ons gaan kyk waarso lê die laagste risiko met die meeste inkomste per kubiek gebruik en die besluit is toe gemaak dat ons sal fokus op die wynbedryf. En ons het toe besluit om nuwe wingerde te plant. En toe van 2022 af het ons toe begin om die bespulpuntbesproeiing alles om te skakel na drupbesproeiing toe en die wingerduitbreiding gedoen. So ons missie is nou om die wingerdbesproeiing vol kapasiteit uit te brei oor die volgende 5 tot 7 jaar. Ons het die stelsel ontwerp met drupbesproeiing, want ons het daardeur ook die vermoë om water effektief op die regte tyd, op die regte plek, op die regte volume op die grond neer te sit. Ons het 'n beperking deur verdamping deur die drupbesproeiing. Ons het ook die vermoë om al die elemente, chemikalieë wat benodig word vir die wingerdstok deur die water te kan toedien. So ons het die huidige spilpunt pompstelsel behou, maar ons het dan net 'n azoet 130 mikron filtreervermoë bygesit om dan voorsiening te maak vir die water optimaal te kan filtreer vir die drupbesproeiing. Dit kan gemoniteer word uit 'n rekenaar uit die plaaskantoor of die manne plaasbestuurders op die grond kan van hulle selfone ook op enige plek 'n verandering aanbring op die rekenaarstelsel. Al hierdie doseerkamers plus die groot pompe word deur veranderlike spoedbeheerstelsels bestuur om gegeewe optimale druk op 'n tydstip te handhaaf vir die spesifieke blokke wat op daardie stadium besproei, want die behoefte is altyd om minimale energie insette te hê en energiekoste te bespaar vir 'n effektiewe stelsel. Van die begin af, van die ontwikkeling van die hoeveelheid besproeiing, hoeveelheid watervloei, die drukstelsels, die pompstelsels, die elektroniese stelsels, die naspeurbaarheid van die besproeiing, van begin tot einde en selfs die pompkamer ontwerp was Agrico saam met ons gewees. Ons het letterlik net die houtwerk gedoen en die steenwerk gedoen en alles tussen was Agrico saam met ons gewees. So ons is al vir 12 jaar, kan jy maar sê, vaste vennote in die verskillende besproeiingsaspekte. Die stelsels wat ons het, dink ek, is wêreldklas gehalte. Die kwaliteit van die produkte wat ons het is wêreldklas gehalte. Ons is nou, soos die uitleg nou is ons redelik op die voorvoet van tegnologie in terme van besproeiing en dit alles is vir ons moontlik gemaak en aangebied uit een stal uit Agrico se ontwerp en die begeleiding wat hulle vir ons gee. Ons geniet dit baie hierso en met samewerking met ouens soos Agrico en 'n reeks verskeidenheid insetverskaffers het ons al redelike suksesse bereik en ons hoop en droom van nog groter.